Ja, Here, ons sing, Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer. Ons is in adventtyd, die tyd wat ons opnuut in voeling bring met die groot gebeure van alle tye. Die feit dat U Seun mens geword het, tussen ons kom woon het, dat hy U kom leef het, U liefde kom wys het, tot aan die kruis, Here, en dat hy opgestaan het. Opgevaar het, Here, om weer te kom. Daarom wil ons in besonder hierdie Kerstyd sê, Christus kom, Christus kom. Verseker weer, ons bring aan God die eer. Ook in hierdie adventtyd, wat ons nie net daarop attent maak nie, maar wat ons opnuut stem, Here, tot 'n lewe, 'n adventslewe. 'n Lewe in die wete, Christus kom. En ek eer God daarvoor. Wees met ons, Here, ook vanoggend, deur U woord, deur U Gees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor adventtyd en die 4 adventkerse. En ja, vandag steek ons die eerste ene aan. Ons sal nou so 'n bietjie oor hom sê. Die ideaal sou gewees het dat 'n mens dit kon doen in 'n pik donker vertrek. Ons het probeer vroeër die week, maar die lig wat deurkom is net te veel om daardie effek te kan skep, maar dat 'n ou dit kon beleef met Kers en Kers wat bykom. Hoe die lig wat die donker en duisternis verdryf, net groter en groter word. Die wekker werk soos hy moet. Ek sien 'n hele paar van julle het lekker geskrik. En ja, dit is die ou tradisionele wekker. En dit is sy geluid daai. So baie van ons as kinders het groot geword met hierdie wekker. Ja, en in 'n huishouding, as jy daai wekker gehoor het, dan weet jy, dis die wekker wat lui, wat sê ek moet nou uit hierdie bed. En ek het 'n tempo wat ek moet handhaaf tot ek in die kar sit, anders is ons laat vir skool. Die wonderlike van 'n wekker is dat dit vir my en vir jou waarsku en sê, dit wat op pad is, jy het tyd om reg te maak. En sorg dat jy reg is vir dit wat gebeur. En ons gebruik 'n wekker vir baie dinge. Kosbare vriende van ons, as gevolg van 'n bepaalde mediese toestand, moet op gereelde tye, spesifieke tye, medikasie neem. En hulle het 'n wekker op hulle foon daarvoor, wat op 'n ander manier lui, 'n ander lui toon. Maar dit herinner hulle en maak seker dat hulle nie een keer 'n dag daardie spesifieke medikasie op 'n verkeerde tyd neem nie. Ek dink ons almal doen dit. Ek het nou toe ons een van ons 100 kleinkinders moes gaan vir gevorderde chirurgie, en een van die dokters 2 in Gauteng wat dit kan doen is hier in Kreersdorp. So ou Jamie het by ons gebly, hy's hier geopereer, hy het hier aangesterk. Maar daar was ook medikasie op tye, en ek sou gewoon net nie onthou het nie. As ek agter die rekenaar sit, dan kyk ek en ek sê ek weer is oor 'n halfuur, as ek weer kyk is 'n uur verby. So ek moes 'n wekker gebruik om my te waarsku om te sê, dis tyd vir Jamie se medikasie, jy moet dit nou gee.
die baie bekende luitoon van 'n naderende lugaanval waarskuwing in die Tweede Wêreldoorlog. En dit is hier op die foto hoe geboue gelyk het nadat daardie aanval uit die lug plaasgevind het. So in daardie tyd as jy hierdie alarm, hierdie sirene gehoor het, het jy drastiese optrede het jy gepleeg sodat jy net kon oorleef. Die slegte van so 'n sirene is as hy elke keer lui wanneer hulle oefen en niks gebeur nie. Die dag wanneer jy regtig moet luister, luister jy nie. As jy baie oplees rondom Chernobyl, is dit een van die dinge wat daar ook skeef geloop het. Hoekom daar so groot verlies was? Ja, dit was absoluut as gevolg van dit wat daar gebeur het, die ontploffing en die kernmateriaal, maar die sirene, baie het gesê, dis maar net nog 'n oefening. En het te laat besef, hierdie is nie 'n oefening nie. Hierdie is die werklikheid. Ons het dit self beleef, as ons kuier by die kinders in Sekunda, op gereelde intervalle, ek weet nie wanneer nie, gaan daardie sirene af, wat min of meer soos hierdie klink, wat 'n aanduiding is, daar was 'n ongeluk op die aanleg. En omdat dit 'n chemiese aanleg is, word jy dan opgeroep om onmiddellik binneshuis te gaan en so ver moontlik af te seël, want jy weet nie wat is die gevaar van die chemiese vrystelling in die lug nie. So ons is in 'n winkelsentrum. Dis die eerste keer wat ons dit hoor en ons vra verward vir die omstanders daar, wat moet ons nou doen? Wat se alarm is dit? En die reaksie is, jy doen niks, gaan net aan. Doen jou inkopies, hulle oefen net. En dit is die slegte van herhaling. Later is dit sommer maar net niks nie. Tot die dag wat dit gebeur, en as dit my gesindheid is, kan ek dalk te laat wees om by veiligheid te kom. In ons lewens het ons baie sulke wekkergeleenthede, wil ek dit noem. Ek onthou nog op skool, die 40 dae was vir ons 'n groot wekker gewees, wat met oorgawe gevier is. Maar jy het geweet, nou tel ek die slaapies af. 39 slaapies later is ek klaar met skool. Besonderse wekker. Eerstejaarskamp, jy het geweet, as ek hierdie eerstejaarskamp bywoon, 3 weke later, is ek 'n eerste jaar op tikkies. Begin daar vir my nuwe lewe. Aangename wekker. Baie van ons hou 'n stukkie papier vas, die jongste uitslae van my toetse. 'n Wekker wat vir my sê, dis nie goeie nuus nie. Die behandeling het nie gehelp nie. Die uurglas is besig om vir my leeg te loop. Studente in die Jacaranda stad, as daai bome so pers is, 'n wekker wat vir ons sê, jy moet agter die boeke kom, is eksamentyd, dis nou. En dan as jy daar op kampus loop en een van daai blommetjies val op jou kop, wat 'n verligting ek gaan deur wees. Nie altyd so gewerk nie, nee. So ja, ons lewe is gevul met wekkers, en op sommige reageer ons, op ander nie. Baie is die aankondiging van iets goeds en groot wat voor lê. Ek sien ons kleinkinders, op 'n normale dag, as ons baie keer daar by hulle slaap, as die wekker afgaan, daar's maar 'n traagheid. Ek wil nie regtig opstaan nie, ek wil nog so 5 minute lê. Maar as ons die aand daar slaap, voor ons môre bietjie weggaan vir die naweek, as hy wekker afgaan, dis soos 'n pyl uit 'n boog. Ek het nie hulp nodig nie, ek trek self aan. 5 minute later staan ek reg. Kom ons ry. Die naweek lê voor. So ja, adventtyd is in 'n sekere sin 'n wekker in my en jou as kind van die Here se lewe.
Die 4 weke voor Kersdag staan bekend as Adventtyd. 'n Tyd van voorbereiding. 'n Tyd waar ek vir myself die vraag afvra, waaroor gaan dit? En die gevaar van Adventtyd is dieselfde as die van 'n sirene wat aankondig soos in die Tweede Wêreldoorlog of op Secunda. Die potensiaal van groot moeilikheid lê voor. Adventtyd herinner my en jou daaraan dat Christus weer kom. Ons vier op Kersdag die feit dat hy gekom het. Maar in hierdie Adventtyd moet ek en jy in besonder sê, maar ek moet my hele lewe inrig van die 26ste Desember af dat hy elke dag steeds kom. Die lig wat in hierdie wêreld ingekom het, wat die duisternis verdryf het, daardie lig kom elke dag steeds. En ek en jy is die draers daarvan, deur sy lig wat in ons woon, die werking van sy gees. Dit is ook 'n herinnering dat hy weer kom. En hier lê die gevaar. Ek en jy moet gereed wees as hy weer kom. Ons moet reg wees as hy weer kom. Dat hy kom is 'n feit. Waaroor dink ons in hierdie 4 weke? Eerste Sondag gaan rondom hoop, die tweede vrede, die derde vreugde, Sondag vier die liefde en uiteraard dan Kersdag vier ons sy geboorte. Die groot geheim van Adventtyd is om nie te sê, al is dit 1 keer 'n jaar Kersfees, vier ons Kersdag, vier ons die geboorte van Christus as mens in hierdie wêreld. Ek leef vanuit die realiteit dat hy kom 365 dae jaar deur my. Ek leef vanuit die realiteit dat sy weerkoms môre kan wees en dat ek gereed moet wees. Dit maak 'n wekker wat op 'n spesifieke tyd in vervulling gaan soveel makliker. Ek moet 6 uur opstaan want ek moet 6:30 ry. Die gevaar is die wekkers wat gekoppel is aan 'n onbekende. Jesus het gesê, nie ek of jy ken die tyd wanneer hy weer kom nie. Niemand weet by 'n kernaanleg of daar ooit in die toekoms 'n ongeluk gaan gebeur nie. So die wekkers wat op gereelde tyd as oefening daar is, het nie 'n dringendheid nie. Want die ongeluk het nie gebeur nie. En daar kom 'n gerusheid. Ek kan aangaan met my lewe normaal. Niks verander nie. En as kinders van die Here kan ek en jy nie so lewensingesteldheid hê nie. Ek kan nie leef asof die dag van môre nie saak maak nie. Ek kan nie lewe asof sy wederkoms nog ver is nie. As ek my lewe inrig dat ek gereed is, dat hy vandag dalk weer kom, dan is Adventtyd besig om die grond te tref, die tekkie, die teer in my lewe te slaan. Onthou, die lig wat hy gebring het, is die lig wat ek en jy moet wees in hierdie wêreld. Romeine 13, 'n besonderse gedeelte, wat hieroor gaan, en baie sal vir jou sê, as jy nou 'n Bybelse gedeelte wil vind, wat pas by die term, dis 5:12, is dit hierdie gedeelte. Julle moenie so vasgevang raak in julle besige lewens, dat julle nie agterkom hoe laat dit al is nie. Dis presies wat met my en jou gebeur. Ek sluit myself daarby in. Ons is so vasgevang in die lewe wat ons leef. Ons is so vasgevang in al die dinge wat ons besig is om te doen, ook vir die Here, dat ek en jy die realiteit begin verloor van tyd, sy tyd, wat nou kan wees. Kyk, die einde, die groot dag van die Here is voor die deur. Kom ons wees eerlik met mekaar. Het enige een van ons vanoggend, en ek sê weer, ek sluit myself in, opgestaan en gesê, Here, vandag kan die dag wees.
en ek is reg. Ek het myself voorberei. Nee. Want ja, hoeveel jaar is dit nou nie, dat sy wederkoms nog nie gerealiseer het nie. Sy disippels, nog voor die woord van die Here in skriftelike vorm daar was, het sy disippels al geglo, die wederkoms is naby, dis nou. En vir hulle was dit maklik om reg te leef. Maar hoe verder die tyd gegaan het, hoe meer en meer het hulle gedrag. Is hy terug? Hoe verder die tyd gevorm het, hoe meer het hulle gedrag verander, terug na waar dit was voor hy deel geword het van hulle lewe. Want vir die meeste van hulle was dit 'n lewensveranderende gebeure. Sy disippels moes los waarmee hulle besig was. Nie meer vissers wees nie, maar agter hom vissers van mense word. En nadat hy opgevaar het, was hulle opdrag om vissers van mense te word. En wat is die eerste reaksie by hulle? Wanneer hy opgevaar het en hulle hierdie alleenheid beleef en nou op hulle eie is, kom ons gaan vang vis. Waar kry die Here Jesus hulle? Nadat hy opstaan, op 'n visserskuit. Val terug. En dis wat ek en jy soms ook doen. Die verwagting dat sy koms naby is vervaag. En my gedrag soms dienooreenkomstig is nie in plek nie. Trouwens, dit is sommer al baie nader aan ons as toe ons tot bekering gekom het. Daarom moet ons wakker word. Die nag is verby, dis amper dag. Sinspeling op my lewe, hoe ek my lewe inrig. As ek sy kind word, begin hom navolg, begin my gedrag, my wese verander. Ek en jy sal nooit heilig wees nie, want ons is vlees, ons is swak, ons is sondig. Maar ons groei in heiligmaking, dat ek en jy begin om sy gedrag, my gedrag te maak. Dat ek en jy dit begin regkry om sy voorbeeld na te volg. Om binne sy wil te leef. Om 'n onderskeidingsvermoë te ontwikkel. Om 'n ander soortige lewe te leef as die normale, wie ek is en wat ek gedoen het, toe ek hom nie geken het nie. Die nag is verby, daardie tyd is verby. Die tyd dat jy geleef het vanuit eie belang. Die tyd wat dit vir jou belangrik was om jou doelwitte te bereik. Die nag. Die dag wat kom is, jy het meer en meer sy belange begin dien. Dit is meer en meer vir jou belangrik waar hy jou wil hê, waar hy jou wil gebruik, hoe hy jou wil gebruik. Staan dadelik op en trek die krag van die Here Jesus Christus as julle nuwe klere aan. Moet nooit enige plek vir sonde in julle lewens gee nie. Moet nooit soog voor versoekings nie. Jacques, klank is nie vir my lekker nie. Ekskuus man. Klere was 'n groot ding in daardie tyd. Die kleed wat jy gedra het nie net gesê wie jy gevolg het nie, maar wie jy geword het. In die Ou Testament, wanneer my era, my bediening verby is, wat het ek gedoen? Ek het my mantel afgehaal. My opvolger. Ek het my mantel om daardie een gaan hang. Hy of sy het geword wie ek is, wat ek gedoen het, waarvoor ek gestaan het. Die mantel is om jou skouers, en jy word nou dit. Kinders van die Here, daardie beeld om te sê, klee jou met Christus, trek sy klere aan, sê gewoon dit. Ek word wie hy hier was. Sy doen en late, sy denke, sy woorde, sy leef van liefde. En dis die waarskuwing.
En dis waarin ons hoop lê in Adventtyd. Om vir myself te sê, maar ek behou die perspektief. Hy het gekom, hy het mens geword. Hy het opgevaar. Sy gees is uitgestort wat in my woon. So sedert daardie dag, die lig wat hy gebring het in hierdie wêreld, bly steeds hier. Dit word net meer. Deur elkeen van ons wat hom volg, wat daardie kleed aangetrek het. En ons moet reg wees dat hierdie wêreld gevul is met sy lig, as hy weer kom, sy tweede koms. Want dan kom hy in sy heerlikheid. En dan moet ons gereed wees, as sy ligdraers, om hom te ontmoet. Moet nooit soeg voor versoekings nie. Moenie enige plek vir die sonde in julle lewe gee nie. Trek die krag van Jesus Christus as julle nuwe klere aan. Dit is seker die moeilikste ding om te leef in die wêreld waarin ons is, as dit iets is wat nie tasbaar, sigbaar is nie. Ons het 'n wêreld geword wat klinies gaan oor wat ek sien, wat ek kan beleef, wat ek kan aanraak. En al hoe meer is dit die aanslag wat kom, ook in hierdie adventtyd vir my en vir jou. Die enigste manier hoe ons daardie kan wegleef, is deur sy lig te leef. En uiteraard, hy's baie duidelik gewees daaroor. Die groot gebod is die liefde. So kom ons sê vir mekaar, ek die tyd reg lees, die skrif reg lees en ek begin dit leef. Wat gaan in my lewe verander? Die eerste ding is, ek gaan 26 Desember, 20 Januarie, 13 April, 2 Augustus, steeds opstaan en sê, dis 5:12. Menende, vandag is ek wakker. Moet ek maar 'n mikrofoon gebruik? Okay. Ek leef wetende, hierdie koms is 'n realiteit. My bekommernis is nie wanneer dit gebeur nie. My enigste bekommernis is ek reg. En die oomblik as ek reg is, dan leef ek vir die hier en nou. Ons het dieselfde debat gehad, 'n rukkie terug, toe daar die voorspelling was van 'n spesifieke dag, sal die wederkoms wees. En daar was 'n geskarrel. En daar was groot, kon ons maar sê, konsternasie in die hoenderhok. Die vraag, waarom? Ons het ook vir mekaar gesê, my lewe rig ek nie in, as ek weet die wederkoms is oor 'n week nie. Ek leef my lewe en ek rig hom in om reg te wees vir die wederkoms. Dan maak dit nie saak wanneer hy kom nie. Want ek maak vrede met die feit, dis my nie beskore om te weet nie. Wat ek kan weet, wanneer my laaste eksamenvraestel is, dis die dag, dis die datum, dis die tyd. Ek kan my voorberei daarvoor en ek sorg dat ek reg is. Môreoggend 7:00 moet ek kantoor wees en nie 8:00 nie. Ek stel my wekker 'n uur vroeër, ek sorg dat ek daar is. Ek het goed wat in plek moet wees om daar te kom. As dit kom by sy tweede koms, het ek en jy nie idee wanneer dit is nie. Maar ek en jy presies wat ons moet doen om reg te wees. En dis die waarde van hierdie adventtyd, die tyd van nadenke. Ek rig my lewe so in dat ek elke dag reg is. Maak nie saak wanneer dit gebeur nie. Maar ek leef hom in die hier en nou. En ek leef hom voluit. Ek besef ek leef sy lig en nie myne nie. Ek deel baie dat ek graag lees rondom die lewenspad van mense. En dan maak dit nie saak nie, as iemand se lewe my aanspreek, lees ek dit. So dit kan of 'n besigheidsman wees, of dit kan 'n sportpersoon wees, of dit kan 'n afrigter wees.
Maar ek uiteraard lees verhale waar die Here of van die begin betrokke was of iewers op 'n stadium deel geword het. En die wonderlike om dit te kan sê. Ek het my lewe geleef volgens my eie reëls. En daar het 'n moment gekom, of daar 'n insident was of wat ek my lewe anders begin leef het. Nie my wil nie, nie my plan nie. Nie my atlete nie, nie my span nie. Maar ek is instrument in sy hande. Ek is hier en nou. Die vraag is, wat wil hy hê moet ek doen hier en nou met hierdie span voor my, as 'n voorbeeld. En dan kom ons by daardie, nie my wil nie, maar syne. Omdat ek reg is, vir as hy weer kom. Want wat gebeur as hy weer kom? En dis die groot ding, ons praat van die dag van oordeel. Ek het al baie gedeel, dat ek my hele hart kinderlik glo, dis die dag wat hy volgens al die gelykenisse en verduidelikings, wat hy vir ons gegee het in sy woord, die vraag gevra gaan word. Wat het jy gedoen met die en die wat ek aan jou toevertrou het? En ons weet hoe hy wil hê die gesprek moet loop. Die kwaliteit het verbeter, die 2 het 4 geword, die 5 het 10 geword, die 1 het 2 geword. Wat hy nie wil hoor nie, is ek het dit gaan begrawe. Ek was te lui om iets daarmee te doen. Ek het nie tyd gehad om aan hom of haar te spandeer. Tans is ek en Mariaan besig, ons kyk na 'n persoon wat navorsing gedoen het oor persone wat near-death experiences gehad het. 1500 gevalle. En dan dokumenteer hy dit wat by baie voorgekom het. En hierdie hele ding van die dag van rekenskap, die oordeelsdag. Baie het gesê en die aard, die inhoud daarvan was 'n gesprek en juis dit. Hier, argument onthawe, jou huwelik. Hier jy as pa, hier jy as kollega. Wat het jy gedoen? En die subvraag was altyd, het jy my liefde geleef? En uiteraard is persone wat 'n near-death experience gehad het, so hulle het teruggekom. En die opdrag was, maak reg. Leef die liefde wat ek jou gevra het. Dit is en bly die groot gebod. So ja, hier in 'n adventtyd, het ek en jy ook die geleentheid, as gelowige, ek meen die skaal is baie keer die middel wat my en jou sekere nuwejaarsvoornemens laat skryf. Adventtyd is die wonderlike tyd om vir my en jou as kind van die Here, vir onsself, nie nuwejaarsvoornemens te skryf nie, maar 'n plan van aksie vir my geloofslewe van elke dag vir 2026. En dan 'n derde belangrike ding. Ek moet my klee met sy kleed. En dit is sigbaar deur wat ek doen. Ek begin sy liefde aktief leef. Hoe meer ek dit doen, hoe meer bedek hy my foute, my swakhede, my gebreke. Advent is nie wag nie, in wese nie. Dis leef terwyl jy wag. Ek wil saamvat. Is dit die wekker wat lui? Die gedeelte wat ons gelees het vanoggend, Romeine 13 vers 8 tot 14, as jy die gedeelte 8 tot 10 spesifiek lees, kom die hele konsep van God en sy liefde wat ek en jy moet leef as 'n opdrag. Vers 11 tot 14, die nag is verby, dis amper dag. En ek en jy moet gereed wees as hy kom in sy heerlikheid. Waar staan ek en jy vanoggend? As ons praat van adventtyd, as ons sê,
Die naderende koms van die Here is 'n werklikheid. Ek vier hierdie jaar inderdaad weer sy koms, die eerste keer wat hy mens geword het. Maar ek kyk daar verby en ek sê vir myself, hoe my lewe moet lyk om reg te wees vir die tweede koms. In sy heerlikheid, wanneer hy ook my lewe in oënskou gaan neem. Dan besef ek dat adventtyd is 'n wonderlike voorreg om dinge reg te maak, goed in plek te sit in my eie lewe, om nuwe geloofsgewoontes te vestig, nuwe gebruike daar te stel om te sê, maar dis wat ek wil nalaat in my gesin, in my werkskring, dat ander ook ietsie kan beleef van Jesus in hierdie wêreld, deur my, wat elke dag leef om hom in die oë te kan kyk en te sê, Here, hier is ek. En ek is so dankbaar U het gekom, maar ek was besig om U wil na te jag. U het my vrygemaak van my wil, my begeertes, my belange, my behoeftes. En U het my in staat gestel om te sê, ek is 'n instrument in U hand. So gebruik hierdie adventtyd. Spesifiek vandag as ons gaan oor die hoop. Om daarna te dink, in 'n land wat hoop op die oomblik besig is om te kwyn. Maar praat met enige iemand, oor enige bevolkingsgrens heen. Almal is kinders van die Here, almal het hierdie behoefte om te sê, maar gryp in Here Jesus in ons land. Dit kan hier werk. Dit kan beter gaan. En daai gewaarwording, maar as ons almal as sy kinders dit wil doen, hoekom gebeur dit nie? Want die wekker lui, maar ons sê dis vir môre. Dis vir oormôre. Ek gaan nie nou al begin nie. Ek gaan nie nou al anders leef nie. Ek gaan nie nou al skouer aan die wiel sit in my gemeenskap, in my skool, in my werk, deur die leef van sy liefde, dat gesindhede verander, dat ons land se karakter verander. Dat ons kan sê, ons leef nie asof hy eendag weer kom nie. Ons leef vanuit die feit dat hy gekom het en my in staat gestel het om nou sy hande te wees, totdat hy weer kom. As daar nie hoop is nie, is omdat dit my en jou hande nie gevul is met die hoop wat ons dra nie. Tyd is nou om te sê, Here, hoe kan jy my gebruik, waar ek ook al is, om net hierdie een faset te begin dra. Want U koms, die eerste koms, het alle hoop oopgebreek. Die grootste hoop wat elke Jood gehad is, om net tasbaar met die Here te kan verkeer, in sy teenwoordigheid te wees. Die voorhangsel het geskeur, daai hoop het in vervulling gegaan. Meer nog, sy gees is gedeponeer in elkeen van ons. Kan jy dink waar 'n Jood was en waar hy geëindig het? Ek en jy was bevoorreg om in hierdie bedeling deel te word van die geloofslyn. So ons het nie waardering vir wat gebeur het met sy eerste koms, toe hy sterf en opstaan. Het die feit dat hy gekom het, 'n dimensie gekry, wat die gang van die Jood, maar ook die gang van die wêreld verander. Daai teenwoordigheid van God in die hier en nou, Immanuel, God met ons, was nou Immanuel, God met ons. En nou leef ons hom, totdat hy weer kom. Maar elke dag is ons in hierdie wêreld, God met jou, God met jou, God met jou. Daarom moet ons sê, dit is inderdaad, in hierdie adventtyd, ons wekker wat lui. En ons wekker sê nie, dis tyd om Kersgeskenke te koop nie. Ons wekker lui nie, om te sê, ons gaan Kersfees 'n groot fees vier, wat die familie bymekaar kry. Ja, ons doen dit. Maar ons wekker lui om ons te herinner, die groot koms is op pad.
Ons bring hulde aan die eerste koms, maar ons sê ook vir mekaar, en so het ons lewens verander, en so moet dit wees, om op reis te wees en reg te wees, vir die tweede koms. Lewe soos sy volgelinge. Hy het gekom, is steeds besig om te kom, en sal weer kom in heerlikheid. Hemelse Vader, ek raak vasgevang in die gewoel en die gewerskap van die lewe. Ek raak vasgevang in 'n gerusheid. U is my verlosser, U is my saligmaker, U is my weg, waarheid en lewe, Here. En dit kan maak dat ek traag word in die leef en die dra van U lig. Dankie Here vir adventheid wat opnuut 'n wekker is wat lei op my geloofspad. Ja Here, 'n wekker wat sê dit is aan die kom. En jy weet nie wanneer nie. 'n wekker wat vir my vra, leef jy? Is jy reg? As die tyd môre is. Is jy die draer van sy lig? Hy het begin om die duisternis te verdryf. En ek en jy hou daarmee vol, totdat hy weer kom. Here, dankie dat ons ook vanoggend in hierdie gedeelte in Romeine U stem weer kon hoor. Nuut en vars, Here. Waar ek vasgevang was in my besige lewe, my daar uit te ruk, te besef, die einde, die groot dag van die Here, is voor die deur. Dis inderdaad 11:55. Die nag is verby, Here, daarvoor het U gesorg. Dis amper dag, dat U weer kom. Wees dan met ons die kinders, Here, en dankie dat U Gees wat in ons woon, ons nie net wakker hou nie, Here, maar ons help om ons daagliks te klee met U krag. Ons daagliks te klee met die aangename geur van Christus, wat hierdie wêreld so nodig het. Daarvoor dank ons U, in Jesus naam. Amen.